Psalms oordenkingsreeks saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Vanmôre Psalm 137. Jy ken hierdie Psalm. Jy het hom al baie gehoor in die vorm van 'n lied by die riviere van Babel. Ek lees vir jou vers 3 en 4 vanmôre. Die wat ons weggevoer het, het ons gevra om 'n lied te sing. Ons verdrukkers het gesê ons moet 'n vreugdeslied sing. Sing vir ons 'n Sionslied. Maar hoe kan ons in 'n vreemde land 'n lied van die Here sing? Dit is so 'n kragtige vers. Die konteks hier is God se volk in Babiloniese ballingskap. Onthou, hulle is uit hulle huise geneem. Hulle is uit hul gemak geneem. Hulle is uit hul families geneem. Sowel as hulle is geneem uit Jerusalem, die middelpunt van aanbiddingslewe vir die volk van God, uit die tempel waar die heerlikheid van God onder sy mense gewoon het. En hulle is daar vandaan na Babylon geneem. Hoe sing ons die Here se lied in 'n vreemde land? 'n Gebed vir almal wat moeg en mat is te midde van hierdie moeilike dae. Die hele Psalms is 'n verlange om terug te keer na normaal in 'n baie werklike sin. En normaal in die Ou Testament was in die beloofde land waar God sy volk gevestig het, met die tempel in die middel van sy volk, omring deur die mure van Jerusalem, waar hulle voortdurend in God se teenwoordigheid woon en hulle verlang daarna wanneer hulle in ballingskap is. Ek en jy is ook bewoners in hierdie vreemde land. En daarom wil ek vanmôre sê, hierdie Psalm sê vir my en vir jou vanmôre, jy moet altyd besing word, ook in ons moeilike dae. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, as ons hierdie Psalm lees vanmôre, dan word ons daaraan herinner dat ons ook op plekke kom in ons lewe waar ons sê, hoe kan ons in hierdie omstandighede God loof? Hoe kan ons op hierdie moeilike plekke in ons lewe nog steeds ons oë ophef en sê, ons God is great? Here, U is altyd great. U is altyd 'n awesome God. U moet altyd aanbid word, selfs in moeilike tye, selfs in ons krisis bly U God, en daarom wil ons U vandag aanbid. U is 'n wonderlike God. Net soos wat U die volk weer teruggelei het na die beloofde land, so is ons ook onderweg na die beloofde land waar ons altyd saam met U sal wees. U bly op die troon. Word verheerlik in hierdie dag, is ons gebed in Jesus naam. Amen.